is een ongelooflijke groot voorreg om deel te kan wees van een span om wat in een Super Rugby finaal speel vir hierdie naweek. Laas jaar het ons ook in die final gespeel, maar het was nou weg van die huis af. En ek denk soveel, hierdie jaar is net soveel te meer een groot voorreg om het by die huis te kan doen en voor al die ondersteuners. En soos hulle sê, hulle praat van 62.000 mense wat gaan teenwoordig wees sonder nog die losies en so aan. So ek denk het gaan een ongelooflike gevoel wees om in hierdie finaal te kan speel in die naweek. Op so'n stadion te kan wees wat so vol is, ek denk dit is net dis een gevoel wat een mens nie kan beskryf nie. Ek wil net om deel te wees van die mense in die stadion, wat ek al self al ondersteuner was op die paviljoen, is een ongelooflike gevoel. So ek denk nie eers mens kan dit beskryf om op die gevoel wat het is om op die veld te wees met soveel mense wat agter jou rug is nie. So. Aan die begin van die jaar het ons, het om Jannie en Swan het hulle vir ons gesê, het ons die hele span om mekaar gekom en ons gesê, hoe kom ons, broer, wat jy doel, kom speel ons rugby en Swan, en ons het gesê, ons het twee redes en ons eerste rede is om alle eer aan God te gee in die manier wat ons speel. En ek dink, ek weet het verstaan, mens moet het uitdra op die veld en Swan, en dit is waar die, om mense te inspireer en in die manier wat ons speel en alles wat ons doen, die klein goedjies van die veld af, hoe ons goeders doen, hoe ons is en hoe ons ook ons broederskap vir mekaar op die veld en van die veld af. Ek bedoel, soos kyk jy naweek, toe ons so agter was en hoe ons kon saam staan en mekaar sy rug het en net kon terugveg as 'n span en dit deurtrek en deurkom finaal toe. So, ja, ek dink dit is net 'n ongelooflike voorreg om deel te wees en ek bedoel, dit is soveel wat 'n mens leer elke dag as persoon ook in die hele proses wat jy deel is van so'n span environment. Elke ou leer elke dag kan ietsie vat van dit wat ons leer wat hulle van die span skep. Ek dink maar net op game dag, dit is om altyd consistent te wees in wat jy doen, om dinge altyd dieselfde te doen en rustig te wees. Ek dink is om soveel as moontlik energie te kan opbou vir die wedstryd voor die tyd en dan so om so min as moontlik te kan doen in die oggend, maar soos Cash ook altyd vir ons sê, jy moet 'n balans hê om nie te min te doen en te lank te lê en lui te wees nie, om aktief te wees, maar ook om jou te spaar sodat jy kan reg wees op die regte oomblik wanneer daai vlekkie blaas, dat jy kan fire. En vooral as jy nou, soos ons baie keer, wat jy sien op die bench is dit soveel meer te belangrik om reg te wees, om daar van die veld af die ouens aan te moedig, reg deur die wedstryd, en wanneer jou oomblik kom om op te gaan, om dan daai energie op die veld te vat en te convert en die span te dra vanaf. En dit is maar elke ou se verantwoordelikheid in die span, en ek dink dis wat ons so goed doen. My pa het altyd by my gestaan, ek denk hier was een game wat van laerskool tot hoërskool, want ek kan nie van een game onthou wat hy nie by daar was nie, en selfs laerskools by oefeninge kan ek, was hy omtrent by alle oefeninge gewees wat hy kon, en hy het altyd sy werk tweede gestel teenoor my sportloopbaan, so, en ek denk ek sal altyd dankbaar wees daarvoor. En broer my oom, hulle wat my altyd ondersteun het, en hulle wat altyd daar was, en dan broer later in my lewe, en my ma wat altyd gesorg het vir my, en ander goeders altyd gedoen het, en so aan, en my gehelp. En later in my lewe, toe ek my verloofde, wat nou my huidige verloofde, 5 jaar terug, ek denk nie ek sy vandag hier so gesit het, as dit nie was vir haar nie. So, alles die verskil wat sy in my lewe gemaakt het, toe ek haar ontmoet het, is net onbeskryflik. So, en ek sal altyd ewig dankbaar wees vir haar daarvoor, en ek denk ek sal het die rest van my lewe onthou, dat hier waar ek vandag sit is nie net as gevolg van my alleen nie, dit is haar ondersteuning en nie net haar nie, maar ook ek denk soveel ander mense wat my lewe al is, my ouers en my oomhulle en allemaal elke persoon het 'n gedeelte gehad van dit, so ek sal altyd dankbaar wees daarvoor. My favorite ding op game day, my favorite ding is net om op die veld te draf. Ek dink daai oomblik om as jy op die veld draf, as jy start
om op te hardloop op die veld, die hoendervleis wat jy kry is ongelooflik. Op jou tuisveld soveel te meer en net dan van die bench af net daai oomblik wanneer coach vir my sê ek kan opgaan om te weet dis nou jou geleentheid en is elke keer net wat jy op daai veld draf, weet jy dit is soveel geleenthede wat vir jou voor lê. Dis net wat jy daarvan maak. So ek dink dit is my gunsteling dag van game day, net om op die veld te wees. Nee, ek dink ek kan net vir elke ou daar buite baie dankie sê. Dis vir ons beteken vir ons ongelooflik om elke ou daar op die stadion te hê, elke naweek die encouragement wat hulle het en altyd wat by ons staan, maak nie saak wat nie. Ek dink dit beteken vir elkeen van ons spelers ongelooflik baie. En soos ek gesê het, daai gevoel om op die veld te draf was almal agter jou staan en jou ondersteun en skree is onbeskryflik. So sien net uit om hulle almal te sien op die stadion Saterdag en net om te jol en soos hulle sê om die nasie te inspireer in alles wat ons doen en om as span saam te speel. So, ja.